invited, no matter what others may say. Your darkest sins will be forgiven, and you will always have a place at the table of grace. The cup's never empty, the plate's always full, and it's never too late to come and be filled with love never ending. You're always welcome at the table of grace. Hi en hartlike goeie dag aan jou en baie welkom by nog 'n interkerklike erediens uitgesaai hier vanuit die pragtige George. Baie dankie dat u hier is en ek groet jou in die soetste naam, die kosbaarste naam bo alle name, die naam van Jesus Christus. En ek wil vandag vir jou sê genade vir jou en vrede van God ons Vader en Jesus ons Here. Voordat ek begin met die boodskap, net die volgende. Ek begin na hierdie reeks, 'n nuwe reeks. Ek noem dit dispensasies. En ek wil regtig vir u aanmoedig, probeer om nie daardie reeks te mis nie. Dis 'n besondere reeks. Ons gaan 'n legkaart bou en elke stukkie van hierdie reeks gaan die prentjie vir jou duideliker maak. Die storie van die Bybel, die storie van die univers, ons storie, en om vir ons te wys waarmee God besig is. En as ons dit sien, dis eye-opening, dit is geweldig om dit net te kan besef. So ek nooi jou, kom na hierdie reeks. En dan wil ek ook net vir u wat so getrou elke maand saai in ons bediening, ek wil regtig vir u sê baie dankie. Ons waardeer dit en my gebed is dat die Here vir u sal bless meer as wat u ooit sal besef en dat jy sal maai daar waar jy saai. Dankie. Dankie dat u lief is vir die woord en dat u dit op so tasbare wyse wys. Ons is besig met 'n reeks in Hooglied. Ons doen net eers Hooglied 1 en by 'n ander geleentheid gaan ons Hooglied 2 doen. Ek noem hierdie reeks die storie agter die Hooglied storie. Nou die Hooglied van Salomo in die Hebreëus is eintlik in die oortreffende trap en beteken die hoogste lied van Salomo. Die Engels sê the most excellent of songs. En in hierdie reeks kyk ons na die storie agter die Hooglied storie. Ons noem dit allegoriese prediking of tipologiese interpretasie. Hooglied, is presies wat dit is. Dis 'n lied. Wat is 'n liefdeslied? Dit is eintlik 'n digbundel vol poësie wat gesing word. Die hoogste lied, die lied van blydskap, die lied van die liefde. Dis lig, dis vol belofte en dit is geïnspireer deur die Heilige Gees. Hooglied is 'n huweliksode. 'n kommentator noem dit the song of the bride chamber. En dan dink ek aan Job wat sê, God my maker wat lofsange gee in die nag. En dit is wat Hooglied is. Dit is 'n ode aan die liefde wat gesing word, 'n huweliksode. En God het hierdie lofsange van die hoogste liefde, het hy in Hooglied, het hy dit geïnspireer. Hy wil hê dit daar moet wees, sodat ek en jy dit kan lees en lofsange sing oor sy hoogste liefde vir ons. Die profeet skryf, my maker is my man, en Here van die leerskare is sy naam. Hooglied gaan oor die koning wat genade gee aan 'n gewone vrou sonder aansien. Hooglied sing oor die liefde van die koning vir sondaars en sy liefde wat gewone mense red van verwerping en eensaamheid en hulle lief hê en sodoende waarde aan hulle gee. Want as ons gaan kyk na sy liefde vir ons, besef ons waarde vir hom. Liefde gee aan jou waarde. En die Here wil ek en jy moet vandag ons waarde besef. Dis waaroor Hooglied gaan. Die evangelie van sy liefde sit 'n nuwe lied in ons mond en in ons hart. En as ons hierdie liefde verloor, wel, dit is wat Hooglied wil sê, hy nooi ons, kom terug na sy liefde vir ons, sodat ons weer daai lied in ons hart kan hê. Psalm 40 sê, hy het 'n nuwe lied in my mond gesit, lofsange tot eer van God. Hooglied is 'n lied, daai nuwe lied, die liefdeslied. En die evangelie is die goeie nuus
wat vir ons hierdie nuwe liefdeslied wil gee. En dit is wat ons veral in hierdie tye waarin ons nou is, so broodnodig het, want dis hierdie liefdeslied wat ons bevry van neerslagtigheid en swaarmoedigheid en negativiteit. Nou Job sê vir ons, die skepping begin met 'n lied. Toe God skep, toe die engele die Here besing, hulle was daar en hulle het gesing, en dit was die agtergrondklanke waarin God gesê het, laat daar lig wees. Openbaring vertel vir ons dat die wêreld eind ook met 'n lied. Aan die eind van tyd, wanneer daar aan die hemele 'n nuwe lied gesing gaan word, 'n liefdeslied van die Lam. En iemand sê dit so mooi, hy sê, give me the making of the songs and ballads of a nation, and I will leave the laws to others. Hooglied vertel vir ons niks van saligheid, daar's niks van die wet in nie, dis nie 'n voorskriftelike boekie, dis nie 'n boek vir sondaars nie, dis eintlik 'n boek vir wedergebore lovers van die Here, want baie geredde mense is nie lovers van die Here nie. Ons almal wat gered is gaan hemel toe, maar ons is nie noodwendig lovers van die Here, wat die hoogste lied van die liefde sing nie. Want daai lied is nie in die hart nie, ons is baie keer so beswaard gemaak en onderdruk deur reëls en godsdienstige voorskrifte, dat ons het ons lied verloor. Hooglied gaan nie oor iemand wat saligheid soek nie. Dit gaan oor iemand wat klaar salig is. En wat na meer soek as net om gered te wees. Iemand wat die Here se intieme liefde verlang. En dan wil ek my verstout en byvoeg. Hierdie is vir 'n spesifieke groep gelowiges, vir hulle wat bruidsgereed is, liefdesgereed is, liefhebbers van die seun, wat gereed is vir daardie honeymoon liefde, daai een gees wees ervaring met die Here Jesus Christus. Daardie gelowiges wat gereed is om in te gaan in hulle geestelike binnekamer, hier in hulle wedergebore gees. Hooglied is 'n baie spesiale boek. Hooglied gaan oor die koning en hierdie Sulamitiese vrou wat liefdesgedigte aan mekaar dig. Dis die verhaal van twee lovers. Die storie agter die storie gaan oor die Here en ons. Skepper God laat Hooglied in die Bybel kom, want hy is 'n lover, vol liefdespassie vir ons. En ek gebruik die woord lover, nie in die goedkoop wyse waarop die wêreld dit sien. En al die jare weet ons, God is liefde, ons weet dit. Maar wanneer ons deur ons voorskriftelike godsdienst kyk na hierdie uitspraak, God is liefde, dan lyk sy liefde baie keer vir ons na 'n wettiese, koue soort liefde, vol voorwaardes en eise, 'n tipe liefde wat in 'n hofsaal is. Daardie koudheid, waar jy jouself die hele tyd moet bewys om aanvaarbaar te wees. Ons kyk na God se liefde baie keer deur ons godsdienst, na die wet, wat vir ons sê, 'n liefde wat werk as jy goed is. As jy goed is, sal God jou lief hê. As jy nie goed is nie, gaan God jou minder lief hê. Dis hoe ons baie keer God se liefde verstaan. En dit is alles behalwe hoogliedliefde. Want hoogliedliefde sing. Hoogliedliefde is vol hart. Dis vol passie. Dis binnekamertaal. Die lied van die bruidskamer. Die lied van die honeymoon suite. En daarom is Hooglied, hierdie reeks wat ons doen, 'n uitnodiging aan ons, na ons harte toe. Ons harte word uitgenooi na hom, om dieper te gaan met die seun, verby die normale, uiterlike, Christelike kerklewe. Nou, Hooglied, hoofstuk 1 vers 4, som eintlik Hooglied op. Hierdie Sulamitiese vrou roep na haar lover koning. Ek lees, sy sê, trek my agter u aan, laat ons gou maak. Die koning het my in sy binnekamer gebring. Ons wil juig en ons in u verheug. Ons wil u liefde prys, meer as wyn. Met reg het hulle u lief. Dis die uitroep van 'n lover wat krank is van die liefde, wat roep en sê, trek my agter u aan en ek is hastig. Kom vat my vir u en trek my agter u aan. En dan sê sy, die koning het my in sy binnekamer geneem, want hy dit gaan doen. Hy het haar gaan vat vir homself. Nou, Hooglied bevat geen teologie nie. Dit gaan ook nie eers oor geloof nie. Maar wat dan nou van geloof?
Wat is dan die doel van Hooglied? Want ek bedoel, die hele Bybel gaan daaroor dat ons moet glo. Maar wat is dan die doel van Hooglied? Wel, dis die storie agter die storie, want Galasiërs 5 sê, geloof werk deur die liefde. Dink daaraan. Liefde lig jou geloofsvlakke. Dit gee 'n vaste vertroue in die Here. Ons is dikwels onseker oor die liefde van die Here in ons krisisse. En dan vra mense baie keer, maar waarom Here, hoekom laat U dit toe? Het U my nie meer lief nie, wat het ek verkeerd gedoen? En ons wonder hieroor, omdat ons nie seker is van die Here se onvoorwaardelike hoogliedliefde vir ons nie. Die hoogste liefde. Ons dink daai liefde hang af van my. Maar liefde, hierdie hoogliedliefde, hierdie hoogste lied van die liefde, gee juis vrymoedigheid om die Here onverskrokke en bold nie te vertrou. Alhoewel hier in Hooglied niks in is van geloof nie, inspireer dit geloof. Want liefde is die teelgrond vir geloof. 1 Korintiërs 13 sê, geloof, hoop en liefde, maar die grootste is liefde. En hierdie woordjie in Grieks, die grootste, kan ook vertaal word, 'n ander betekenis moontlikheid is, die oudste. So hy sê, liefde is die grootste en liefde is die oudste. Maar waarom is liefde die oudste? Want voordat daar geloof was daar liefde. Jy sien, in die ewige verlede was daar liefde. Geloof het eers later gekom. God skep die mens en vra dat die mens in hom sal glo. Maar liefde was voor dit, want liefde was die lewe en die taal van die drie-eenheid. Toe daar niks anders was nie, toe daar nie eens geloof nodig was nie, die drie-eenheid in 'n perfekte verhouding met hulle self, dit was hulle taal, was liefde. En ek wil vandag vir u sê wat verwerping ken, en u wat teleurgestel is in verhoudinge, u wat sit met soveel onsekerheid en minderwaardigheid, u wat die oordeel van ander ken, die seer daarvan, jy gaan eendag staan voor liefde. Die hoogste lied, die een wat passievol is oor jou, en wanneer ons dit regtig vat en dit in ons hart kom, dan kan ek vergeef en kan ek vryspreek hulle wat teen my gesondig het. Ek wil net vir julle 'n kort getuienis vertel van my eie lewe. Ek het in 'n Christelike kerk groot geword, van kinds af. Ons het nooit 'n diens gemis nie, elke Sondagoggend. Ek het wonderlike Christelike boeke geleef reg deur my lewenstyd, die wonderlikste boeke. Ek het Bybelstudies gedoen. Ons het Bybelskole aangebied. Ek was in die gemeentelike voltydse bediening vir baie jare. En my hele Christendom het daarom gedraai, ek moet die Here dien. Ek moet God behaag. Die druk was die hele tyd daar om vir die Here te werk, om vir die Here jou beste te gee. En ons het altyd gesê, die Here het alles vir jou gegee, maar wat doen jy terug in ruil? En dan is die druk daar op jou en wat jy moet doen. En hierdie goeters het ons bang gemaak en onseker gemaak. Ons was nooit oortuig van Vader God se onvoorwaardelike liefde nie. Ons het gedink, there's strings attached to hierdie liefde. Werk, want die nag kom nader, en God hou jou dop hoor, en hy hou boek van jou sondes. En daarom was ek my hele lewe lang oordeelbewus, strafbewus. Werk harder, probeer harder, en hou al die kerkvoorskrifte. En in die proses het ek geestelik heeltemal uitgebrand, en in die genesingsproses begin, toe ek lees wat Jesus sê, die Message parafrase, come to me, you who are burnt out on religion, and I will show you how to take a real rest. En ek moes leer hoe om te rus in God se onvoorwaardelike liefde. Ek moes leer om sy liefde te vertrou, want ek het nie. Want die hele tyd het my godsdienst gesê, sy liefde is voorwaardelik. Eers moet jy jouself bewys en goed word, voordat God jou kan lief hê. En daarom was ek die hele tyd onseker, het ek uitgebrand. Jy sien, godsdienst het gefokus op dien die Here. Godsdienst het van ons slawe van God gemaak, wat uit vrees vir God se straf geleef het. Saligheid was eerder soos 'n saketransaksie tussen my en die Here. Die Here doen sy deel en ek moet my deel doen. En hierdie transaksie werk net as ek eers my deel suksesvol kan afhandel. En daarom het ek God se liefde geken as 'n voorwaardelike liefde. Hy het my net lief as ek my deel doen, en hy hou niks van my nie, as ek nie hard genoeg probeer nie. Maar op 'n dag ontdek ek, God stel nie belang in my beste nie, want selfs my beste
is vol gebrokenheid. Die Nuwe Testament gaan nie oor my beste nie. Dit gaan oor sy beste vir my. Hy gee sy seun. Maar waarom gee hy sy seun? Om my hemel toe te vat? Ja, maar dis nie die eintlike motivering waarom Jesus gekom het nie. En in godsdienst mis ons, wat het God gemotiveer om sy seun te gee? Ons ken dit, Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld, hy gee sy seun. En dan dink ons aan die hemel. Maar kom ons gaan net terug en ons fokus op so lief. Want die vraag is, hoe lief? Hooglied vertel vir ons hoe lief. Dit gaan oor binnekamerliefde, soos honeymoonliefde. Die romanse van een wees, een gees wees met die verreëse Christus. Dink daaraan, die God van die univers kom na ons en hy kom woon in my beperktheid en hy kom word een gees met my, sodat ek hom kan beleef. Al die jare het ek 'n verhouding met die Bybel gehad en ek het Bybelstudies gedoen. En ek is nog steeds verskriklik lief daarvoor en kan maklik vir ure per dag myself verloor in die skrif. Baie keer 4 uur in die oggende, dan sit ek en ek verloor myself in die skrif. En die rede hoekom ek dit vir jou sê is, dat jy my nie nou moet verkeerd verstaan wat jy nou gaan hoor nie. Ons moet altyd onthou, die Bybel is soos 'n katalogus, wat my vertel van Jesus. Want die letter in sigself maak dood. Maar die goeie nuus is, die woord het vlees geword. Jesus sê self vir die Jode van sy tyd, hy sê, julle ondersoek die skrifte, en julle dink dat julle daarin die lewe het. En julle kom nie na my toe nie. Jy sien, die fokus of die doel van die skrif is om ons na Jesus toe te neem, nie om vast te steek by die letter nie, en dis wat Hooglied vir ons wil wys. Daarom is daar niks van geloof en teologie in Hooglied nie, net die liefde. Want my verhouding met die Here Jesus is nie gebaseer op hoe reg ek glo nie, maar oor hoe lief ek het. In godsdiens is die fokus op wat ek vir die Here moet doen en wat hy dan vir my sal doen. En dan is my hele fokus op myself, my behoeftes is sentraal, waar ek die hele tyd kyk na wat in sy hand is vir my en sy aangesig miskyk. En mense sê baie maklik, wanneer goed verkeerd loop, maar waar is die Here? Het die Here my nie lief nie? Wat het ek verkeerd gedoen? Waarom gebeur slegte goed met goeie mense? En baie mense gaan so ver om te sê, wel, ek wonder of daar 'n Here is. Jy sien, man, die rede hiervoor is ons bou ons Christenskap op wat ek daaruit kan kry. Maar Hooglied liefde wys, dit maak nie meer saak nie, behalwe net om by die Here te wees. Dit is al wat saak maak. En dis wat met my gebeur, toe ek hierdie openbaring kry van my lewe, een met die seun, ek wil net by Jesus wees. Daardie eerste liefde waarvan Openbaring praat, waar ek sy gesig meer gesoek het na wat in sy hand is. En as iemand vir my gevra het, maar wat is jou behoeftes, waarvoor moet ons bid? Was my antwoord, ek wil Jesus sien. Jy sien, die Here openbaar homself aan mense wat na hom roep en sê, soos hierdie vrou, trek my agter U aan. Die Here kan dit nie weerstaan nie. Jy moet altyd onthou, die mens is geskep met 'n drang om te aanbid, of hy nou in God glo of nie, die mens wil aanbid. Al is dit homself, sy ego of sy suksesse. Of baie keer aanbid ons kerke, ons gemeentes, ons idols, die predikant of ons leerstellings. Want in elke mens se hart is daar 'n leemte wat roep na vervulling. En godsdiens het baie substitute om te probeer om daardie leemtes te vul. Baie substitute, behalwe Jesus Christus. En baie kere sal godsdiens sê, weet, volg ons visie, deel ons visie. En dit word jou idol, en dit is jou fokus, en dis waarvoor ek jaag is, die visie van die kerk, of een of ander liefde vir een of ander geloofsoortuiging in die woord. Maar Hooglied kom, en Hooglied wys, dat hierdie roepen na vervulling, hier in die mens se hart, waar hy iets gryp om sy lewe daarop te bou, of om het te aanbid, is eintlik die roep van die mens se hart na aanvaarding, om geliefd te voel, om vervul te voel, om hierdie leegheid te vul, om te voel ek behoort, ek word gesien, ek word waardeer. Maar wanneer die Heilige Gees, Christus in jou, aan jou kom openbaar, dan word jy gereneer vir al hierdie godsdienstige liefdes, en jy het net oor vir Jesus. En jy glo sy woord onverskrokke,
and He completes you. Nou soek ek nie meer na die nuutste profeet of 'n nuwe beweging van die Here nie. Want jy sien in die postmoderne kerk van vandag is baie gelowiges staarstrak. Ons het elkeen ons idol met 'n mikrofoon in die hand. En die idol se naam word meer genoem as Jesus se naam. Maar wanneer die koning jou agter hom aantrek, all the things of this world grow strangely dim. Godsdienst het altyd sy man of the hour, maar dan beïndruk dit my nie meer nie, want Jesus het my hart gevat. My hart het ek op hom verloor. En only Christ can satisfy. En dis waarom Paulus dan ook uitroep, wie is Paulus, wie is Apollos? En in my eie woorde, niks. Fokus op Jesus, het gaan alles oor hom. Hierdie openbaringskus in Hooglied waarvan ons gepraat het in die vorige boodskap, daar die mystery of Christ in me, wanneer hy kus en vir my wys wie hy my is, daai een gees, one with me, waar my geesmens opgeneem word deur hom. Wanneer dit gebeur, dan word jy 'n lover van die Seun. Dit gee vir jou 'n verliefde gees, 'n nuwe lied, 'n Hooglied soort van lied. Dit maak van jou 'n geliefde wat liefdeseenheid met die Here beleef, nie net daaroor praat nie. En daarin lê vrymaking en vervulling en genesing en soveel heerlikheid. En dan verander die aanbidding ook. Nou hef ek nie meer my hande op die pos en 'n ritme van die musiek of om in verhouding met die Here te kom nie. Nou doen ek dit vanuit my verhouding met die Here, al is daar geen musiek nie. En dit is aanbidding in die gees. Ek wil jou vandag met groot liefde uitdaag. Ek wil jou challenge, as ek mag, terwille van jouself, omdat jy waardevol is, en omdat die Here vir jou lief is. Ek wil jou challenge. As jy dit kan doen, net so vir 'n dag of 2, is nie 'n voorskrif nie, is net 'n uitnodiging. Skakel al die nuus op TV af waarna jy kyk. Daai goed wat jou so kwaad en beswaard maak. As jy kan, los jou Facebook so vir 'n rukkie. En delete al die forward goed wat jy kry op WhatsApp en Telegram en wat nog ook al. Vergeet van COVID en wie is nou reg, hulle wat die vaksin het of hulle wat nie die vaksin het nie. Vergeet van dit. En gaan net in die binnekamer, in jou gees, en spandeer net tyd met hom, met Christus, in jou. Die koning se binnekamer. Gaan sit met die woord. Mediteer daaroor. Luister Christelike musiek, maar daardie soort waar mense verlief is op die Here. Hulle wat lovers is van die Here en wat hom aanbid, gaan luister na die musiek. Luister na preke waar Jesus die fokus is, niks anders nie. As jou favourite prediker jou wegvat van Jesus en jou laat fokus op ander goed, los hom net so vir so rukkie, kom net terug en gaan kyk na iemand wat praat net oor Jesus, wat jou lief maak vir Jesus. Skakel die wêreld so 'n bietjie af en uit. Kom een kant en kom rus in Jesus. As ek kan sê, detox, geestelik gesproke, van al hierdie ander goed, en laat Christus alleen suiwer in jou lewe manifesteer. En dan kom jy terug na my toe, na 'n dag of 2, en dan hoor jy van jou, en jy vertel vir my, wat het in jou gebeur. Maar ek gaan vir jou lees in Hooglied, want ons is besig met Hooglied. Hooglied 1, vanaf vers 1 tot 4, maar ek lees vir u vanuit die Passion parafrase. The most amazing song of all by King Solomon. The Shulamite, sy praat nou, hierdie vrou. Let him smother me with kisses, his spirit kiss divine. So kind are your caresses, I drink them in like the sweetest wine. Your presence release a fragrance so pleasing, over and over poured out. For your lovely name is flowing oil. No wonder the brides-to-be adore you. Draw me into your heart. We will run away together into the King's cloud-filled chambers. We will remember your love, rejoicing and delighting in you, celebrating your every kiss as better than wine. No wonder righteousness adores you. Wow, is dit nie absoluut fantasties wat hier gebeur nie? Hierdie Sulamitiese vrou wat hier roep, wie is sy? Wel, ons is nie heeltemal seker nie, maar Sulamities beteken die woord, die naam, dit is moontlik dat dit kom van die naam Salem, en Salem was die naam van Jerusalem voordat dit bekend gestaan het as Jerusalem. So ons kan dus sê, hierdie was die vrou van Jerusalem, en dit laat dink my aan die
woorde van Johannes in Openbaring 21 vers 2 en hy sê, en ek Johannes het die heilige stad, die nuwe Jerusalem, sien neerdal van God uit die hemel, toeberei soos 'n bruid, wat haar vir haar man versier is. Die storie agter die storie, die Sulamitiese vrou is 'n tipe van hulle wat deel is van die nuwe Jerusalem. Die bruid wat roep na haar lover koning. Sulamities en Salomo kom van dieselfde Hebreëse grondwoord. Sulamities is die vroulike vorm van die woord in Hebreëus vir Salomo. Die vroulike vorm van Salomo, klink dit bekend? Christus en sy Christene. Ons dra sy naam, die hemelse bruidegom en sy aardse bruid. Die storie agter die Hooglied storie is dit weerspieël die verhaal tussen ons en die Here Jesus. En Hooglied wys vir ons die natuurlike, sodat ons as gevolg daarvan die geestelike kan besef en onthou. Dis geïnspireer deur die Heilige Gees Hooglied. Ek het 'n notas gemaak waar die profeet sê my maker is my man en ek het 'n spelfout gemaak en in plaas van profeet toe skryf ek prof weet. En ek dink vir myself, maar dis ook waar. Die profeet het geweet toe hy sê my maker is my man. En Hooglied 1 vers 1 sê, en ons het dit in die vorige boodskap behandel, laat hy my kus. Kus in Hebreëus beteken onder andere om saam te voeg, om vas te maak, om vas te swys, om saggies aan te raak. En dit kom van 'n grondwoord vir om aan die brand te steek, om toe te rus. En nou roep sy en sy sê, laat hierdie goed met my gebeur wanneer hy my kus. So al wat ons nodig het om te leef, lê alles in God se liefdeskus, wanneer die Here my kom kus, waar hy my kom saggies aanraak, een met hom maak, vasswys aan hom. En dan sê sy in vers 2, laat hy my kus. Laat hy. In die Nuwe Testament gaan dit presies daaroor, laat hy. Godsdienst sê, laat jy, want godsdienst is vol selfpoging en wilsinspanning en vlees, maar die nuwe verbond sê, laat hy, want die oomblik as ek dit sien en uitroep, laat hy, bring jou in 'n nuwe vlak, nuwe intimiteit met hom. Die Nuwe Testament gaan nie oor wat ons na die tafel bring nie. Dit gaan nie oor wat in ons hand vir hom is nie. Dit gaan oor wat in sy hand vir ons is. Wat hy na die tafel bring. Hy soek net ons gewillige harte, want hy vra jou hart, hy's agter jou hart aan. Laat hy, want hy wil. Ek dink aan die melaatse man wat voor die Here Jesus neergeval het en gesê het, Here, as u wil, reinig my. En Jesus steek sy hand uit en raak hom aan en sê, ek wil wees rein. Want hy sê, liefde raak graag aan. Liefde vat graag aan die persoon wie hulle lief is. En toe daardie vrou sê, laat hy my kus, daai kus beteken ook sagte aanraking. So wil hy ook aan ons kom raak. En ek wonder, het jy al ooit daardie sagte aanraking van die Here beleef? Daardie heilige kus van die Here. En dis wat die Nuwe Testament vir ons wil sê, wanneer ek uitroep, laat hy, dan kom die Here soos vir hierdie melaatse man en hy sê, ek wil, wees rein, wees heilig, ek klee jou met 'n bruilofskleed, jy's my reine maagd, want die nuwe verbond gaan oor wat hy doen, omdat hy wil, en dit het tot gevolg, ek gee my hart vir die Here, en ek word aan hom verkleef, nie ek gee my hart om hemel toe te gaan nie, ek gee my hart vir hom vir liefde, want ek het my hart op hom verloor. Jy sien, en dan word Christenskap 'n oorgawe aan die Here, om hom toe te laat om vir my te wees, in my te wees, wie hy is. Ek wil vanoggend vir jou sê, laat hy. Want die Nuwe Testament gaan oor laat hy. Bruidskap gaan oor laat hy, want Jesus sê, ek wil. Laat hy is die uitroep van 'n siel, wat niks anders wil hê as hom. Laat hy. Net hy, ek is met hom alleen tevrede, want hy alleen is vir my genoeg. En Andrei Crouch sing hierdie lied, hy sê, nothing can satisfy me like Jesus. En die psalmdigter wat sê, wie het ek buiten u, dis net u. Dis so maklik om ons harte te verloor op al die wonderlike goed om ons, en selfs op ons godsdienstige liefdes, maar hy wil ons eerste liefde wees. En in Openbaring 2, die brief van die gemeente van Efese, sê die Here is beïndruk met hierdie gemeente se werk. Hulle was nie lui nie, hulle was fliks. Die Here was beïndruk, hulle het verkeerde leerstellings verafskie. Maar dan sê die Here, ek het dit teen julle, dat julle julle eerste liefde verlaat het. En Hooglied, die storie agter die storie is, dat die Heilige Gees roep ons na Jesus as ons eerste liefde, tyd met hom.
Die woord eerste, daar by eerste liefde, in Grieks kan ook vertaal word met die belangrikste liefde. En die vraag is Jesus ons belangrikste liefde? Want as dit so is, dan gaan dit by hom wees waar ek die meeste tyd spandeer. Dan gaan dit oor hom wees waaroor ek die meeste gaan praat. En dan gaan dit ook daar wees waar ek die meeste gaan gee en die meeste belê, want ek gee waar my hart is. Die Message vertaling in Jeremia 2 vers 2 sê die volgende: Get out in the streets and call to Jerusalem God's message. I remember your youthful loyalty, our love as newlyweds, sê die Here vir Israel. You stayed with me through the wilderness years, stuck with me through all the hard places. Hooglied sê die Here onthou die tye, toe hy vir ons die belangrikste was, toe ons alles gelos het en hom gevolg het deur elke situasie, elke omstandigheid. En Hooglied kom en hy roep ons terug na die koning se binnekamer, terug na bruidsliefde, terug na ons eerste liefde. En die Here sê, gee my jou hart. Ek soek jou hart. Because Christianity is not an imitation of Christ. Ek sluit af hier met hierdie belangrike woorde. Hoor 'n bietjie mooi. Christianity is not an imitation of Christ. It is a participation in Christ. Ek volg hom nie net nie, ek is een met hom. Ek is nie net 'n volgeling van Jesus nie, ek is 'n bevatter van Jesus. En Hebreërs 3 vers 14 bevestig dit. For we have become partakers of Christ. Kom ons bid saam. Wonderlike hemelse Vader, dankie dat U Jesus gestuur het. Heilige Gees, dankie dat U hom in ons aan ons openbaar. En as ek hom sien, my hart op hom verloor, dan roep ek uit, laat hy my kus met die kusse van sy mond. Laat hy my saggies streel en aanraak, want daarin lê my hoop, my krag, my lewe en die heerlikheid van die Here. In Jesus naam. Amen. Baie dankie dat U tot hier geluister het. Ons waardeer U. Mag U 'n wonderlike en 'n geseënde week hê.